Goeiemôre, ek lees vir julle vanoggend 'n stuk uit Psalm 27 en ons begin by vers 1 waar hy sê, die Here is my lig en my redding. So my gebed vir jou is, daar waar jy nou is, dat jy werklik God se lig sal ervaar. Sy lig wat alle duisternis uitdoof. En baie mense maak die fout om te dink dat jou geheime moet jy vir jouself hou, maar die oomblik wat jy daai donker trauma waardeur jy as kind dalk gegaan het, of goed wat met jou gebeur het wat vir jou sleg is, die oomblik wat jy dit oopbreek en dit dalk vir iemand met iemand deel, dan is dit asof daar lig op daai donker gevoel kom wat jy ervaar. So ek wil jou werklik uitnooi om in hierdie tyd dalk iemand wie jy vertrou en by wie jy veilig is, die donkerste herinneringe en die donkerste trauma waardeur jy as mens al gegaan het met iemand vertrouliks te deel, sodat jy kan voel Jesus se lig, daai donker plekke van jou lewe kom verlig. Dan lees ons verder, vir wie moet ek vrees? Die Here is my toevlug. En dan bid ek vir jou in hierdie tyd, dat elke vorm van paniek of angs of benoudheid of vrees wat jy beleef, dat God sal kom en sy lig daarop sal laat skyn, en dat jy God as jou toevlug sal ervaar, waar jy in die Here se arms wat wyd oop staan, sy arms staan wyd oop vir jou, waar binne jy kan inloop, en hoe jy kan voel sy Abba Vader arms kom omvou jou, en kom hou jou vas, en dat jy dan jou lewenstoevlug sal wees, waar jy dan nie meer bang sal wees nie. Wat ek baie keer vir mense leer wat sukkel met angs, is om hulle vingers te gebruik. Jy gebruik 4 vingers vir stadig intel, soos 1, 2, 3, 4 haal jy soos diep asem, soos knyp vas vir 1, 2 en blaas uit vir 4, 1, 2, 3, 4 en dat gaan jy dan daai angs en dat gaan die benoudheid en dat gaan die spanning wat vir jou te veel raak, want die Here sê een ding, in vers 4, een ding vra ek van die Here en dit sal ek bly soek, om in die huis van die Here te bly. En ek wil hê jy moet sien in jou geestelike oë, hoe die Here jou innooi in sy hemelse huis, en waar jy deur elke vertrek loop, waar jy saam met die Here dalk in 'n saal dans, waar jy in die Romeinse baddens gaan souk, in die Romeinse Bybelse olies van sy teenwoordigheid, waar jy in sy tuin saam met hom loop, of saam met hom op die water hardloop, en regtig net tyd saam met die Here spandeer. Hy sê, want al die dae van my lewe sal ek om te verbly in die goedheid en in sy tempel, waaroor na te dink. So dis maar asof die Here sê, kom na my tempel toe. Ek dink ook baie keer, ek dink as ons in die hemel kom, gaan daar ook 'n hemelse biblioteek wees, waar jy in daai biblioteek kan ingaan en 'n klomp van sy geskrifte gaan lees, maar die Here nooi jou in sy teenwoordigheid in. Maar ook die plek waar jy is, kan vir God ook 'n huis wees, waar die Here in jou kamer kan inkom en by jou op die bed kom sit, of daar waar jy besig is om gereed te maak vir die dag, kan hy by jou in die badkamer daar kom staan en met jou gesels. Dis my heerlikste tyd met die Here is in die badkamer waar ek alleen en stil kan wees. En dan kan hy jou ook nooi om bijvoorbeeld op die stoep te gaan sit, waar jy dalk 'n koffie drink en sommer net lekker met hom kuier. Maak hierdie tyd en spandeer tyd met hom en gesels met hom. Hy sê vers 5, want as gevaar dreig, sal hy my wegsteek. Dit is ook nogal my gebed vir jou vandag, dat God jou sal wegsteek in die gees, waar die vyand jou nie sal kan sien nie, en waar jy regtig veilig is en toegemaak is met die wolk van Vader, die bloed van Jesus, die vuur van die Heilige Gees, en Psalm 91 vers 11, waar Vader sy engele opdrag sal gee, om hulle vlerke om jou te vou en jou te beskerm in hierdie tyd. En dan sê hy sal my in sy woning verberg, so sy woning is in sy teenwoordigheid. Bid regtig dat jy daai verberging sal beleef, daai toevou, daai beskerming, en hy sal my op 'n hoë rots laat staan. En 'n hoë rots is vir my, wat hy daarmee ook, hierdie kan natuurlik 'n heenwysing wees aan die kruisiging, maar mens kan dit ook lees as dat die Here jou oplig bokant jou omstandighede, en jou uitlig uit jou omstandighede, sodat jou omstandighede nie bepaal wie jy is nie, maar dat jy in Christus hoog gelig word, en dat jy sal jou waarde in hom sien. Onthou wat ek altyd sê, you are fearfully, wonderfully made. So jy moet jouself sien soos wat God jou sien, en hy verhoog jou in die gees, bokant jou omstandighede. Hy sê, dan sal ek my kop hoog oplig, bokant my vyande wat my omring. Wat so belangrik hierdie is dat jy jouself moet begin, soos wat God jou sien,
en nie die fout maak om jou te steur aan wat mense van jou sê of dink nie. Mense se opinie is nooit hoër as God se opinie nie. En die fout wat 'n mens maak is om dit wat mense al oor jou gespreek het. Party mense het gesê jy gaan nooit ver kom nie, gaan nie suksesvol wees nie, maak nie saak wat se leuns hulle gesê het nie. Verskies vandag om daai leuns te kanselleer en nie daarin te glo nie en absoluut net God se opinie oor jou lewe te vat en jou kop hoog op te lig. Nou, hoe lig 'n mens jou kop hoog op? Is om jouself te sien soos wat God jou sien. As jy gaan lees in Genesis 1 vers 26 afhangende van die vertalings, sê die Here, ek het die mens gemaak as my beeld, as my verteenwoordiger, so jy lyk soos God, om te heers, so autoriteit te neem oor jou denke, autoriteit te neem oor jou omstandighede, autoriteit te neem in elke posisie waarin God jou plaas, en dit is dan ook natuurlik om jou kop op te lig, om die Heilige Gees toe te laat, om jou manier van denke te kom verander, om die ou mens en die ou negatiewe gedagtepatrone en gedagteprosesse uit jou kop uit te haal en te begin dink soos wat God oor jou dink. En dan sê hy ook, in sy woning sal ek offers van vreugde bring en terwyl ek sing en met musiek die Here loof. Hierdie is so belangrik dat ons in hierdie tyd sal lofliedere sing en dankliedere sing en vir God dankie sê vir dit wat hy in jou lewe doen. Vertrou hom, loof en prys hom, maak sy naam groot ten spyte van jou omstandighede, want die oomblik wat jy jou fokus van jou omstandighede afhaal, kyk nou soos Petrus wat op die water geloop het en toe hy die golwe sien, toe wil hy begin verdrink. So die oomblik wat jy jou oë op die omstandighede raak het vir jou te veel, maar solank as wat jy jou oë op God gerig hou, dan sal jy op water kan loop. So ek bid regtig dat jy gefokus sal bly. En dan vers 7, luister tog na my as ek roep, Here, wees my genadig en verhoor my gebed. So my gebed vir jou ook nou vandag, is dat God vir jou sy oorvloedige genade en sy oorvloedige seën sal gee, en dat hy jou gebede sal verhoor, dat wanneer jy bid, dat jy werklik God sal ervaar wat jou gebede beantwoord. Ek verklaar Jehovah Rapha, die God wat genees oor jou lewe, Jehovah Jireh, die God wat voorsien, dat God ryklik in jou behoeftes sal voorsien. Dan vers 8, U het my hart gesê, U het vir my hart gesê, kom en dien my. En dit nooi jou elke dag uit, kom en kom dien my met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Met ander woorde jou totale sielsmens, wat jy dink, wat jy doen en wat jy voel, jou hele lewe. Dan sê hy, Here, ek kom om U te dien. Kom ons verklaar dit vandag. Here, ek kies om U te dien met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, my totale wese. Gee ek oor na U. Ek leef in totale oorgawe aan U, sodat U my hele lewe kan kom transformeer, dat ek meer soos Jesus sal wees. En dan vers 9, moenie U vir my verberg nie, of U dienaar in toorn verwerp nie. Nou dit moet julle verstaan, dat in Christus Jesus sal God jou nooit verwerp nie, nooit nie, sal jou nooit verlaat nie. Hebreërs 13 vers 5, I will, in an amplified sê hom so duidelik, I will not, hulle sommer klomp keer, forsake you, nor leave you. God sê, ek sal jou nie verlaat nie, ek sal jou altyd by jou wees. En U was nog altyd my helper. En ek bid regtig vir jou in hierdie tyd, dat jy God as jou helper sal beleef, jou ondersteuner, wat elke tree van die pad saam met jou loop. Jy gaan lees in Johannes 14 en 16, sê Jesus vir die disippels, ek moet teruggaan na die Vader toe, sodat die Heilige Gees kan kom, wat jou helper sal wees, jou advokaat, jou standby, jou righteousness, elke eienskap van die Heilige Gees word daar genoem. En hy sê, moenie nou verlaat nie, moenie my in die steek laat nie. Nou, hier is die skrywer wat hierdie sê, maar dis nie moontlik vir God om jou te verlaat, of jou in die steek te laat nie, want hy is Immanuel God, hy is elke tree van die pad by jou, hy sal jou nooit verlaat nie, hy kan jou eintlik nie verlaat nie, want hy is jou God, hy is jou verlosser, hy is jou redder. En dan staan daar in vers 10, selfs al sou my pa en ma my verlaat, met ander woorde, dis moontlik. En baie gebeur dit ongelukkig met mense, waar jy jou ma of pa dalk aan die dood afgestaan het, of waar daar slegte verhoudings is, en waar jy dalk nie meer kontak het met daai spesifieke ouer nie, dan kom God en hy sê, ek sal jou styf vashou. So ek wil belê, jy moet in hierdie tyd beleef hoe die Here kom, en hy kom staan agter jou en om jou en voor jou, en hy kom hou jou styf vas.
en hy los jou nie, hy vertroos jou en hy omarm jou met al sy liefde. En dan sê hy in vers 11, leer my hoe om te lewe, Here. Nou in die woord kom God en hy kom leer ons hoe om te leef. So hoe meer tyd jy in die woord spandeer, hoe meer gaan jy weet hoe God wil hê jy moet leef. Dan sê hy, lei my op die gelyke pad. Nou hierdie gelyke pad is ook, ek ervaar in die lockdown tyd, hoe ek vir mense baie deur die dag moet sê, hou by 'n goeie gesonde roetine. Hou by dit, moenie afwyk van 'n roetine nie, want die roetine laat mense gesond en veilig voel. Staan vroeg op, maak tyd vir die Here, eet 'n gesonde ontbyt, doen 'n bietjie oefening, hou jou besig met dagtake, moet asseblief nie die hele dag in die bed bly nie, dit maak 'n mens depressief. Hou by take, hou by pligte, as jy die voorreg het om werk toe kan gaan werk toe, skep vir die kinders 'n baie goeie gesonde roetine, sorg dat hulle elke oggend skoolwerk doen, al moet jy goeders van die internet aflaai, of huiswerkies doen, sorg dat die kinders in 'n goeie gesonde roetine hebben. Ons is nie nou op vakansie nie, ons is besig om amper, ek wil vir ouers met kinders sê, jy moet amper half nou 'n situasie by jou huis skep in die vorm van homeschooling, waar kinders nog steeds hulle self intellektueel stimuleer, dat hulle nog steeds op hoogte bly. Dis 'n goeie tyd op hierdie stadium, om dalk vir die kinders 'n ekstra wiskundeklasse, ekstra leesklasse, spellingklasse in te oefen. Daar's soveel programme op die internet en mense wat jy kan kontak, wat jy programme kan aankoop vir die kinders, om hulle nou opvoedkundig gestimuleer te bly hou, dat daai breintjies aktief bly, hou hulle in 'n goeie, gesonde, gevestigde struktuur, moet ook nie afwyk van die struktuur nie, en maak gebruik van belonings, soos byvoorbeeld 'n winkeltjie wat jy kan by jou huis hê, met kaartjies wat hulle kan kry vir elke taakie wat hulle kry, vir elke opdrag wat hulle voltooi, en dan kan hulle miskien dan ietsie koop by die winkeltjie by die huis, vir belonings vir harde werk. En dan lees ek verder, vers 13, tog is ek daarvan oortuig, die Here se goedheid sal ek sien, hier in die land van die lewendes. Lewendig is met 'n fisiese lewe, maar ook lewe in die gees en in die siel. So ek bid regtig dat jy dan in hierdie tyd God se goedheid en God se guns sal beleef, bonatuurlik, dat jy sal besef, maar ten spyte van die omstandighede, is en was die Here vir my goed. En dan vers 14 wil ek afsluit dan nou, Psalm 27 vers 14, vertrou op die Here. En dan sê hy, wees sterk. Nou daai sterk, onthou, die krag wat Jesus uit die dood uit opstaan het, is die krag wat ook binne in jou is, so hy nooi ons om sterk te wees in hom, en hy sê dan skep moed. Kom ons skep moed in hierdie tyd, kom ons raak nie nou moedeloos nie, kom ons bly vashou aan die Here. Hy sê ja, vertrou op die Here, met alles binne jou, en verklaar ook hardop wat jy in hom vertrou. En dan sluit ek weer hierdie gesprek af met weer eens Numeri 6 vers 24, want die Here sê vir Moses moet vir Aaron sê, gaan seën die volk met hierdie gebed, of hierdie seëngebede, en daarom spreek ek, want daar's krag in profetiese woord, en daarom spreek ek hierdie woord vanoggend weer oor jou, en jou geliefdes, jou huisgesin en jou familie, en jou vriende uit, en ek verklaar dit. Ek verklaar dat die Here vir jou goed sal wees. Ek verklaar dat die Here vir jou sal sorg. Ek verklaar dat die Here jou raak sien, en dat hy jou wegsteek in die gees teen enige aanvalle van die vyand of siektes. Ek verklaar dat die Here sy liefde oor jou sal uitstort, sy onvoorwaardelike liefde, sy oorvloedige geliefde wat hy in Christus Jesus, Vader het sy liefde aan ons kom bewys, deur sy seun se kruisdood en opstanding. So mag jy werklik daardie liefde nou beleef, en mag die Here vir jou goed gesind wees, en vir jou sy voorspoed en sy liefde en sy vrede gee. En ek bid dit dan in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, totsiens. En ek wil sê julle is baie welkom om hierdie video aan te stuur.